die gemeenskaplike faktor is 2. Wat jy dan doen, is jy maak 'n hakkie oop en jy gaan deel elkeen van die oorspronklike terme met dit wat jy gekies het as jou gemeenskaplike faktor. Dan kanselleer die 2 is daar uit en al wat oorbly is x en 2 gaan daarin 6 in 3 keer en wat dan oorbly is -3 en as jy nou mooi gaan kyk, sal jy sien 2 hakkie x -3.